Een gezin van Delft in Kaapstad is erg getraumatiseerd nadat hulle 18-jarige dochter door een onbekende man op die kletskamer WhatsApp mislei en verkracht is. Die tienermeisie is wekenlang laat glo, sy communikeer met een vrou, net bekend as Kelly. Sy is modelwerk aangebied. Ek het 'n invite op WhatsApp gekry. Toe vra ek vir die persoon wat die persoon my nommer gekry, en toe sê die persoon dit op Facebook my naam en my foto's en my goede gesin. En sy is van, sy model vir Edgars en so, vir as my stelletjie belang om te model vir Edgars. Toe sê ek vir haar, toe sê sy my, my kan nie ja en nie, wat die vrou nie, kan sy my moest nommer kan bied. Die twee sou aanvankelijk op 31 Mei by 'n winkelcentrum in Mitchell's Plain ontmoet, maar Kelly laat weet, sy kan nie die afspraak nakom nie, en sou haar oom stuur om die slagoffer te ontmoet. Die slagoffer en die oom het op 'n taxi geklim. Hulle is na die Tafelsig woonbuurt waar hulle nog kilometers ver moes stap. Na 'n lang staptocht het die man haar met 'n mes en 'n skokapparaat gedreig en haar gedwing om orale seks met hom te hê. Die verdagte het beweer, sy is sy 27ste slagoffer. Die polisie het intussen 'n identiteit van die verdagte uitgereik en vra nou die publiek om hulle te help. Ek dink dis hooggeleerde mense wat hierdie dinge uitgevind het, maar dit gee probleme op die ou end. Verstaan jy nou, en ek het baie met die kind gepraat, ek wil laat stel of ons jou afgevaar het, want die kinders is vandag so in die mix het en die Facebook wat ewer het is. Enige iemand met inligting word gevra om adjudant-officier Meyer op 082-522-1066 of 021-376-1066 te skakel. Percy Wiljang, Enies, Kaapstad.